Gabriel, het is lekker om jou te luister op die klavier op. Môre broers en susters. Baie welkom by elkeen van julle vanoggend hierso. Ja, weerkrag, ons nou dit lekker vergeestelik ons as ons praat van die donkerte. Gelukkig het ons lig en die lig wat Jesus vir ons gee binne in ons. Maar mag jy regtig ietsie van dit vanoggend ook van dit ervaar, ten spyte van in die midde van die weerkrag, mag jy regtig ervaar dat hy jou kom verlig met sy liefde, met sy nabyheid, met sy teenwoordigheid ook in jou lewe. Ek het 'n vinnige videoklip wat ek vir wil wys, so dat elke Sondag nou maar vir die volgende rukkie wys. As hy gaan werk, en ek kyk hoe hy werk. Om so 'n bietjie ons webblaai en ons toepassing wat jy op die foon kan aflaai, net so 'n bietjie toe bemark en bewus te maak van. Want ek het baie mense weet ook van ons het boodskappe uitgestuur, maar die toepassing op jou foon of op jou rekenaar is lewendig, is beskikbaar, is gratis. En alles van ons gemeente, oor ons gemeente, is op die webbladsy beskikbaar. En ons gaan al meer begin gebruik om inligting deur te gee. So, miskien moet ons ergens maar 'n sessie reël waar ons almal kan help, waar ons 'n bietjie sukkel om dit op telefone te kry of lewendig te kry. Dan kan ons hulle help. Maar kom ons kyk hierna. Daar is die webbladsy se adres en www.mgrobertsoos.co.za. Sou jy oopmaak op jou rekenaar of op jou foon die webadres, gaan hy dadelik vir jou vra wil jy dit aflaai op jou foon, en as jy hom aflaai op jou foon of rekenaar, dan is die toepassing op jou rekenaar of op jou foon beskikbaar. En daar is 'n funksie wat besig is om ontwikkel te word. Ons is besig om dit heeltemal lekker reg te kry, waar as ons 'n verandering op die webwerf aanbring, hy dadelik 'n boodskap op jou foon of op jou rekenaar kan oplaat kom wat sê hier's 'n nuwe afkondiging of hier's 'n nuwe inligting wat jy moet weet, wat dan beskikbaar is. So ons kan hom al hoe meer gebruik. Net so 'n paar ander goedjies, hierdie week wat kom, sal die dinge weer soos normaal begin verloop. Die Bybelstudie sal wel in die tweede week na die vakansie sal hervat word, so nie hierdie week nie, die volgende week eers. En van volgende Sondag af begin ons weer voluit met ons kinderkerk en kategese. So as dit die afkondigings rondom dit dop, die boodskap wat ons gaan uitstuur, en ons Bybel verspreiding donasies, ek gaan dit ook asseblief ons inbring. Feesmark is om die draai 22 Oktober tot 6 November, en dit gaan elke dag van 9 tot 8 wees, en Saterdag van 9 tot 4. Sondag is hy natuurlik gesluit. So maak slank reg daarvoor, altyd 'n lekker geleentheid in ons gemeente. Ons dankoffers, jy weet al ook dat ons dankoffers elektronies betaal kan word. So jy by die kerkkantoor ook 'n kaartmasjien, sou jy daar met 'n kaart ook inbetaal, is ook welkom om dit te doen. En as nou ook natuurlik kan jy ook hier in die kerk, kan jy dit sommer in die sakkies gooi. En sommer dan net so vinnig vir die inligting, ons 10de maand dankoffer op Sondag is om die draai, ons is in ons 10de maand. Ons het wel geen koevertjies uitgegee
vir 10de maand dagoffers nie. So u sou ook op hierdie maniere, sou u die 10de maand dagoffer kon of inbetaal elektronies, of by die kerkkantoor met die kaart kon inbetaal, of u kan self 'n offerte vat en daar skryf 10de maand dagoffer, en dan sommer net Sondag in die sakkie gooi. Dis wel om dit so te doen. Ons wit olifantverkoping maak ons nog steeds goed voor by mekaar, die datum daarvan sal ons later vasmaak, en dan het ons 17 Oktober 'n spesiale doop Sondag. As daar mense is wat dalk 17 Oktober wil doop, kan ek net 13 Oktober om 18:30 by die Bekendse huis in Kostelstraat 010 aansluit vir 'n doopgesprek van almal wat wil doop. Broers en susters, kom ons word stil. Kom ons ontspan so 'n bietjie net in die teenwoordigheid van die Here. Ons vra hom om deur sy Gees ons gedagtes en ons harte in sy hand vashou en ons in te stel sodat ons sy stem sal hoor volgende. Ek gaan geleentheid gee vir stil gebed. Here, u het 'n afspraak met ons gehad, selfs nog voor ons wakker geword het vanoggend. Voordat ons daaraan gedink het om gereed te maak om hier by mekaar te kom as kinders van u, of saam te luister daar by die huis, het jy al reeds hierdie afspraak met ons gemaak. Wag jy al reeds vir ons, Here, om by u aan te sluit, om in te skakel op die golflengte, om te kan luister dat u deur die Gees en deur die woord vir ons wil sê. En daarvoor kom eer ons u vanoggend. Vader, mag ons vanmôre ontvanklik wees. Mag ons deur ons saam wees en verheerlik. Mag hierdie geleentheid 'n lofoffer wees tot eer van u naam. En voor dit alles, Here, mag u alleen groot gemaak word. Mag u soos 'n helder lig in en deur ons elkeen skyn, ook in hierdie wêreld in. Mag u teenwoordigheid vanoggend voelbaar wees. Dit bid ons vanmôre in die naam van ons drie enige God, Vader, Seun en Heilige Gees. Amen. Geliefdes, die Here kom groet u vanmôre. Hy gee vir jou sy vrede wat oneindig is. Sy liefde wat vir jou die vermoë gee om alles in die wêreld te oorkom. Want hy juist deur sy liefde oorwin. En saam met die Gees van God, wat hy vir ons elkeen kom uitstort, om ons toe te rus, om elke dag as sy kinders te leef. Mag die werklik iets daarvan ook beleef volgende. Ons gaan nou lekker saam 3 liedere sing, staande, en ons gaan begin met Vonk 84, Loof God in die hoogste hemel. Kom ons maak sy naam lekker groot met die 3 liedere, bekend is, maar as ons 'n bietjie min vanmôre, kom ons sing lekker saam. Oh,
weet ons, Here, dat U naby aan ons is. Ja, Here, U is nader aan ons, selfs nader as ons eie harte. Dankie vir hierdie wete, Here, vanmôre. Dat ons juist omdat U so naby aan ons is, Koning, weet dat U ook nou van binnekant af, Here, op ons harte kan graveer wat U wil vir ons is. Dat ons moet hoor vanoggend, dat elkeen van ons ook vanmôre hier uit moet vat in die wêreld in. Here, U ken ons elkeen soos U sit, soos ons luister na vanmôre se diens. U weet wat in elkeen van ons lewens aangaan. U ken ons omstandighede. U ken ons elkeen se versigtiging, Here, ons elkeen se stryd. Dit wat ons elke dag maar in die oë kyk. U weet wat ons nodig het, Here. Selfs al weet ons self nie. Om hierdie pad te stap wat ons elkeen as in 'n deurloop in hierdie wêreld moet stap. Daarom kom bid ons vanmôre, Here, dat U deur die woord en deur die Gees vir ons môre iets sal gee. Ons te help, Here, om nooit moet op te gee. Kom praat met ons luister graag wat U wil sê. Amen. Wanneer daar gepraat word oor uithou of aanhou of nie moet opgee, is daar altyd twee goed wat om een of ander rede altyd heel eers in my gedagtes opspring. Nou die eerste ene is natuurlik die Comrades Marathon. Dis iets waarmee besig ons werk in elk geval groot geword het. Baie van die ken dit. Jy het dit op die televisie gesien of self dalk beleef en ander het dit selfs gehardloop op, weet jy nog as hulle gehardloop het nie. Maar hierdie marathon wat vir baie van ons ongelooflike mooi voorbeeld is van uithou, van aanhou, van nie moed opgee nie. 'n Marathon met sy eie uitdagings, sy eie hindernisse op die pad. 'n Marathon waarvoor jy jouself met geestelik, emosioneel en fisies moet voorberei. As jy dit nie doen nie, dan moet jy nie eens aantree vir daai wedstrydlyn nie. Dan moet jy eens probeer om te hardloop nie. Ek weet as dit ons altyd ingeskakel hier naby aan die einde van die Comrades Marathon om te sien hoe die mense oor die wenstreep struikel, kruip, loop, val en natuurlik is daar baie wat gehardloop het. Maar dit was vir ons in baie opsigte was dit aangrypend geweest. Dis die rede hoekom ons het gekyk het. Om te sien hoe hierdie mense klaarmaak. Al is dit op 'n moeilike manier klaarmaak, maar klaarmaak. Omdat hulle nie moed opgegee het, omdat hulle aangehou het, omdat hulle hierdie pyn en hierdie fisiese uitdaging gedruk het. Om uiteindelik oor die wedstryd te hardloop. Die tweede ding wat my opkom is vasbyt. Jy sal weet dat die junior leierskursusse in ons weermaak jare terug het 'n vasbyt gehad naby aan die einde van die kursus. Nou vasbyt was 'n groot uitdaging. Dis etlike dae van hindernisse, van struikelblokke wat oor die pad gebring word. Van instrukteurs wat hulle bes probeer om met alles tot hulle beskikking jou fisies, geestelik, emosioneel af te bring, op 'n punt te bring waar jy net nie meer kan nie. En die uitdaging van die vasbyt was natuurlik geweest om klaar te maak. Binne die geskrewe reëls klaar te maak. Binne die tyd wat hulle vir jou gee klaar te maak. Deur al die hindernisse, al die uitdagings, al die aktiwiteite wat jy moes doen deur die vasbyt, deur die beste van jou vermoë te doen, maar uiteindelik klaar te maak. Hoe jy klaar gemaak het bepaal of jy rang kry of nie. En wat se rang jy kry. Alles. En hierdie twee voorbeelde het gegaan oor jou fisiese vermoë, jou fisiese voorbereiding, jou fisiese uithou vermoë om nie moed op te gee. En as jy nie geestelik, emosioneel, fisies gereed was daarvoor, dan het jy dit nie gemaak nie. Ons teksgedeelte vanoggend
sluit baie mooi by die twee gedeeltes aan. En ek gaan van vers 15 af lees van 2 Korintiërs 4. So jy kan self maar kyk op die bord, as die nuwe lewende vertaling. Ons doen dit alles ter wille van julle, sodat die genade van God, soos dit oor meer en meer mense spoel, ook die dankbetuiging al hoe meer kan laat word, en God se heerlikheid so erken kan word. Om hierdie rede gee ons die moed op nie. Al is ons uiterlik besig om te vergaan, innerlik word ons van dag tot dag vernuwe. Ons swaar kry op die oomblik is geruk en tydelik, maar dit bewerk vir ons 'n heerlikheid wat alles verreweg betref en vir altyd vas sal staan. Ons oog is nie op die sigbare dinge gerig nie, maar op die onsigbare. Want die sigbare dinge is tydelik, maar die onsigbare vir altyd. Broers en susters, ons het verlede Sondag gehoor dat ons merke moet wys. Dat ons hierdie merke moet wys vir die wêreld aan buitekant wat deur Jesus Christus kan herken. Ons getuienis. Deur ons denke, deur ons dade te wys dat ons agter Jesus aanloop. En wie die agter Jesus aanloop, is soos 'n marathon. Dit is soos 'n vasbyt. En wanneer ons hierdie gedeelte lees wat Paulus hier vir ons 2 Korintiërs skryf, want ons 'n bietjie dieper gaan delf daarin, want ons kyk na die agtergrond daarvan, van Paulus se eie belewenis te midde van hierdie woorde, ek kan amper sê, wat hy skryf. Dan lees ons dat Paulus sy eie lewe, sy eie getuienis, sy eie wys van sy merke van dink oor God, leef volgens God se wil, praat daaroor, wys dit met sy lewe, vir hom soos 'n marathon was, soos 'n vasbyt was. Ons weet dat Paulus se uitdagings ongelooflik groot was, fisies, emosioneel. Hy is vervolg, hy is geslaan, hy is gevange geneem. Hy sê self het baie keer honger gely. Hy het ontberings deurgegaan ter wille van hierdie merke wat hy vir die wêreld bewys. Die evangelie van Christus. Paulus se uitdagings was ongelooflik groot. En in alles en elke keer wat hy optree, wat hy uitgegaan het in die wêreld, te verkondig, te vertel, te wys wie Jesus is. Hierdie wêreld en die duiwel natuurlik ewe hard teruggedruk om sy stem te probeer stil maak. Maar Paulus het eintlik volhard. Hy het nooit moed opgegee nie. Hy het heeltyd aangehou. En hierdie boodskap wat hy vir ons gee hierso in 2 Korintiërs 4 vers 16 tot 18 is juist 'n boodskap vir my en vir jou wat uitgaan in die wêreld om ons merke te wys vir die wêreld. En nooit op te hou nie. Maak saak wat die wêreld doen. Wat die duiwel doen. Om my en jou stem, ons voorbeeld, stil te maak in die wêreld. Ons weet omdat ons het lees in die woord van God. Maar so baie getuienis daarvan is. Ons weet dat die oomblik dat ons aantree op daai wegspringlyn, streep, om hierdie marathon, hierdie vasbyt te begin, die wedloop in hierdie wêreld te begin, waar ons vir onsself sê, maar van nou af gaan ek in hierdie wêreld in en ek gaan vertel deur my lewe, deur my denke, deur my dade, wie Jesus Christus is. Ons weet, die woord het ons sê, dat van daai oomblik af, ons lewe moeiliker gaan wees. Van daai oomblik af, ons 'n teken op ons self plaas. 'n teken vir die wêreld, 'n teken vir die Satan. Maar hoe harder ons merk bewys vir die wêreld, hoe harder hy gaan terugdruk, ons stem, ons voorbeeld stil te maak. Dit ervaar ons elke dag. Nie een van ons wat hier sit vanmôre kan sê, maar ek het dit nog nooit beleef. Daarom ervaar ons baie keer lyding. Ons ervaar swaarkry. Ons ervaar vervolging. Ons ervaar negatiewe dinge in ons eie persoonlike lewe. Juist omdat ons sê, maar ek stap agter Jesus aan. Baie van die goed kan ons direk terugtrek. Daai keuse wat ek en jy gemaak het.
om Jesus te volg, om sy getuie te wees in die wêreld, om 'n instrument te wees in sy hand, wat sy lig, die lig van sy liefde, sigbaar maak in die wêreld. Maar Paulus sê, die voordeel wat ek en jy het, as kinders van God, anders as in 'n marathon of in 'n vasbyt, is dat ons nie uit eie krag hoef te doen. Inteendeel sê hy, daar is, wanneer ons begin om te verkondig, om te vertel, ons werk te wys in die wêreld, is daar ander kragte wat op ons inspeel, wat ons juist energie gaan gee, wat ons juist gaan help om te volhard, wat ons juist krag gaan gee, om eintlik vol te hou, om nooit moed op te gee. En hierdie kragte, as ek het so kan, hierdie motiverings, hierdie aansporings, hierdie energie, amper soos die energiedrankjies en eetgoedjies wat mense kry met die marathon as jy hardloop, moet ons vir onsself vat. Moet ons vat en ons moet deel maak van ons lewe. En ons moet toelaat dat die Gees juist dit gebruik om ons energie te gee, om ons daai deursettingsvermoë te gee, daai volharding, om ons te help om nooit op te hou, nooit moet op te gee. Die eerste motivering wat Paulus sê hy gekry uit sy eie wet, te midde van sy eie swaarheid, seerkry, sy eie struweling, sy eie worsteling, sy eie vervolging, is juis die mense wat ons merke moet sien. Hy sê van sy grootste motivering is juis die mense na wie toe hy moet gaan, vir wie hy die blye boodskap moet verkondig. Terwille van hulle, terwille van julle sê hy, hou ek nie op nie. Julle is my motivering, julle is my energie, julle is my, ek sal nie ophou nie. Want ek weet ek is op een rede hier geplaas, ek is op een rede gevul by die evangelie van Christus. Ek is op een rede aangeraak deur God en gestuur deur God. Dis terwille van julle wat moet hoor. En daarom sal ek nie ophou. Sal ek nie moet opgee. En vir my en vir jou moet dieselfde rede geld. Dieselfde motivering. Want as kinders van God mag ons in die eerste plek vir onsself leef. Glo ons nie in die evangelie net terwille van die feit dat ek gered kan word nie. Is ek 'n kind van God, net soos ek kan sê dat ek 'n kind van God en dis wat stop. Ek glo in die Here Jesus Christus as die opgestane Here, die oorwinnaar oor die Satan en die dood, wat vir my ewige lewe gee, sodat ek deur my merke, deur my woorde, my dade, my denke, my manier van leef, vir die mense daar buite kan wys wie hy is. Dis die hoofrede. Hoekom God ons kom red, kom vryspreek, of ons uitstuur in die wêreld, sodat ander wat nog nie gehoor het nie, nog nie geglo nie, nog nie weet nie, nog nie Jesus Christus as hulle Here aanvaar het, kan sien en kan hoor. En dit moet ook my en jou motivering wees om aan te hou, om nooit op te hou. Ten spyte van in midde van al die druk van buitekant, al die struikelblokke, al die vervolging, al die moeilike omstandighede wat ons moet gegooi word op tydjie. Juist omdat ons glo, mag ons nie ophou. En dan het ek een keer gesê, die woorde is my so mooi, so dit almal al gehoor. Ons moet onthou, jy is dalk die enigste Bybel wat iemand ooit sal lees. Broer en suster, is dit nie vir my en vir jou die motivering gee, die energie gee, die krag gee, om aan te hou, nooit op te hou, dan sal niks. Die Gees van God kan vir my en jou so gebruik, dat iemand die na my en jou te kyk en te luister, ook begin om agter Jesus aan te staan. En so word ek, of wat Christus ede, ons wonderlike God, deur my en jou lewe verheerlik elke dag. Dat die mense na wie jy gestuur is, tussen wie jy moet leef,
Jesus moet leef, jou motiveer. 'n tweede ding wat Paulus sê, om vas te kan byt, te volhard, al word ons rondgestamp en mishandel, soos hy rondgestamp en mishandel is wat ons weet, God is heeltyd by ons. Hy sê die rondstamp, die mishandel, die vervolging, wat ek en jy as kinders van die Here deurgaan, is juist die bewys dat ons op die regte pad is. Dis juist die bewys dat ons op die regte spore van Jesus loop. Dit alles is juist die bewys dat ons besig is om ons merke te wys vir die wêreld. Want as alles net mooi loop, as alles net goed gaan, as alles net voorspoedig is, dan het die Satan so 'n bietjie sy rug en die wêreld so 'n bietjie hulle rug op ons gedraai. So 'n bietjie van ons vergeet. Dis Paulus se ervaring. Omdat het ons kies, en Jesus het dit self gesê, omdat het ons kies om agter hom aan te loop, sal die wêreld probeer om ons stem stil te maak. Maar wat dit gebeur, weet ons. Moet ons glo, moet ons vertrou, dat dit juist gebeur omdat ons naby aan God leef. God naby aan ons is. Hy is die vyand wat die wêreld wil stil maak. Hy is die stem wat die wêreld wil uitroep. Hy is die lig wat die wêreld wil uitroep. Ons is in die spervuur. Ons is maar net in die spervuur. Maar dit moet ons motiveer. Dit moet my en jou motiveer. God is naby my. God is by my. God is te midde van die omstandighede, te midde van my swaar kry, my lyding, is hy juist hier by my. Inteendeel soos ons op die prentjie ken, is Jesus juist besig baie sterk om ons te dra. Deur sy genade en sy liefde, sy ontferming om ons te dra, deur daai moeilike tye, tot het weer goed gaan. Maar dit moet ons motiveer. Nou terwyl ons agter Jesus aanloop, die wete dat ons naby God is, die wete dat dit naby my is, selfs nader as my eie hart, die Gees wat in my woon, en deur my werk, dit my motiveer, my krag, om nooit op te gee. Die derde motivering, om vast te byt, is wat by die wens leer. Aan die einde van die wet, aan die einde van die navolging van Christus vir elkeen van my en jou voorlê. En die komrits is dit vir meeste van die mense nie die medalje nie. Maar net die woorde, ek het klaar gemaak. Ek het gemaak. Vir die vastbyt was het natuurlijk die prys om die ramp te kan kry in jou skouer. En trots daarvoor te kan staan as het in jou hande word. En vir die eerste keer die bevel in die oog kom kry. Maar die glimlach die ram in jou hande en sê baie geluk. Jy het gemaak. By die wensleer, die eindpunt van die wetloop, van die pad wat ek en jy stap achter Jesus aan. Staan ons hier Jesus self vir my en jou gewaar. Hy staan self daar met oop arms. Hy staan daar om my en jou in sy nuwe wêreld om te verwelkom. Om te sê, maar jy is net deel van my nuwe wêreld. Jy leef nou vir ewig in my nuwe wêreld, waar geen swaarkheid, seerkry en pyn en vervolging ooit meer gaan wees. Die feit dat ek en jy deel is van my nuwe wêreld, dat dit ons erfgenaam is, of erfstuk is, of ons erfporsie is, moet ons motiveer om nou alreeds vol krag, vol energie hierdie wedloop te hardloop. Ons merke te wys. Want maak nie saak hoe swaar dit nou is nie.
maar niks. Maar die wêreld ook al probeer om my en jou te keer. Kan ons keer, ons weggaan van daai wow wat ons gaan ervaar as ons eendag by Christus in sy nuwe wêreld is. Hoor met oor die boodskap vers 18 wat ons vanmôre gelees het vertaal. Ons staan as glad nie blind teen alles wat hier met ons gebeur nie. Nee, ons kyk by al ons probleme en teenslae verby. Ons oog is net op God se wêreld gestel. Dit wat ons vandag sien, is in elk geval môre nie meer daar nie. Hier, hou niks vir ewig nie. Al wat vir altyd sal bly bestaan, is God se nuwe wêreld. Dit sê Paulus, is sy motivering, om nie moed op te gee. Paulus het aangehou, hy het aangehou gekondig, aangehou sy merklikheid, totdat hy eintlik doodgemaak is daar. Ek en jy, en toelaat dat die boodskap, en die skat en die kleipot, ons motiveer, om aanhoudend na die mense toe uit te gaan, wat honger is, wat soekend is, en die boodskap moet kom. Ons moet deeglik bewus wees van God se teenwoordigheid in ons lewe, sy nabye, wat ons juist die krag het in die gees vir ons is, om in volharding agter Jesus aan te loop. Ons merk en bewys, selfs al raak het rond, selfs al plak die skote van die vyand rondom ons. Ek en jy moet volhard. Selfs al kry ons oor die wenste, van die nuwe wêreld wat God vir my en jou voorberei, oortref alles by ver. Niks sal ooit te sleg of te swaar wees. Ons het eintlik laat sê, maar ek gaan nie aanhou nie. Want daar is nie die nuwe wêreld. God se nuwe wêreld, broer en suster, maak alles die nuwe wêreld. Hoor wat sê Jakobus 1 vers 3 tot 4. My broers en susters, julle moet baie bly wees onder allerlei beproewings oor julle kom. Want soos julle weet, as julle geloof die toets deurstaan het, stel dat julle staat om te volhard. Die volharding moet nie uitvolgehou word, sodat julle tot volle geestelike rykheid kan kom, sonder enige tekortkoming. God se nuwe wêreld. Kom ons kyk met 'n storie. 'n Storie wat ek glo elkeen van ons 'n bietjie sal bemoedig. En so 'n bietjie weer eens sal dit opkyk en dan aan. Dit is 'n storie van 'n man met die naam Rafael Solano. Hy het in 1942 saam met 2 vriende in 'n droë rivierbed in Venezuela gaan soek na spoeldiamante. En op 'n dag, nadat hulle al vir etlike maande besig was om te soek vir spoeldiamante in die rivierbed, het Rafael dood eenvoudig uitgeput, moedeloos. Mens kan amper sy moedverloorse vlakte in haar rivierbed gaan sit, met daai hand vol klippies in sy hand. En een van sy vriende wat saam met hom daar was, het na hom toe gestap en hom gevra is, ja, kyk, wat is fout? Wat maak jy? Rafael het opgekyk na hom en gesê, weet jy wat? Ons het nou al 999.999 klippies opgetel in die rivierbed. En nog nie een spoeldiamant gekry. Dink dis dood eenvoudig net nie moet werk. Sy 2 vriende wat baie teleurgesteld was, na mekaar gekyk en gedink dat hulle droom om ryk te word uit spoeldiamante, hulle droom om hierdie klippies te ontdek in die rivierbed is net daar en daar verby. Maar ek kyk toe na Rafael en hy sê vir hom, maar doen ons dan net nog een guns. Tel nog net 1 klippie op. Sodat ons dan vir die mense kan sê, ons het 1 miljoen klippies ondersoek en nie 1 spoeldiamant gekry. En Rafael het gesê, vertrek en opgestaan, en het ook klippies voor hom gelê. Een van die klippe gevat, en het vir sy vriend gesê hier, so enetjie so groot soos hoenderei daar, om gesê hier,
Hier is ons 1 miljoenste klip. Nou kan ons vir die mense gaan sê, ons het 1 miljoen klippe opgetel. En die 1 diamant gekry. Daai 1 miljoenste klip wat Rafael opgetel het, sou later as die liberator bekend staan. Die grootste en die suiwerste spoeldiamant wat ooit ontdek is. In New York se juwelier Evanston het hierdie reuse diamant gekoop by hulle vir fortuin. Hy het opgestaan, al was hy plat geslaan. En hy laaste klip opgetel. Al was hy moedeloos. En hy het sy fortuin gekry. Dit was ek nie werk. Kom ons volhard en ons leef achter Jesus aan. Kom ons ook aan om mekaar aan te moedig. Mekaar se oor die hele tyd te fokus op die prys. God se nuwe wêreld wat vir my en jou voorlê. Kom ons ook aan om mekaar te vertel, mekaar te sê dat dit alles die moeite werd is op die einde. Die prys aan die einde van ons lewe mag al die seer, die swaarkry en onweernis van hierdie wêreld deurendeel die moeite werd. Amen. Here, wat ons Paulus se lewe kyk, sy storie bestudeer. En ons hoor, Here, hoe die wêreld die swaar kry, die seer kry, letterlik 'n kaart op sy lyf geteken het, van letsels, van bene wat gebreek is, van swaar kry, van vervolging, van gevangenskap. Dan wil die mens baie keer Vader nou kom. Hoekom het iemand dat agter die aanloop so swaar kry? Maar as ons sy stories van motivering, lees, Here, en hoor hoe hy volhard het, nooit opgehou het en nooit moet opgegeet het, te midde van die swaar kry. Dan kom ons net vir onsself in die spieël kyk, Here, en sê, maar dit gaan nie oor my nie. Dit gaan oor iets groters. Dit gaan oor die wat moet hoor. Dit gaan oor U, wat altyd by ons is. Dit gaan daaroor om uiteindelik klaar te maak. Al is dit om te kry te bewens te. Daarom is ons gebed, Vader, om in hierdie tyd waarin ons leef, 'n land vol onsekerhede, 'n wêreld waar Christene vervolg word, 'n wêreld waar so baie Christene swaar kry, Here, omdat hulle glo. 'n wêreld waar ons elke dag, ons ook hier leef, ervaar ons bietjie vir bietjie vervolg word. Deur siekte, deur lyding, deur finansiële omstandighede, deur 'n negatiewe wêreld, ook so 'n bietjie in 'n blik gedruk word. So 'n bietjie lyd, so 'n bietjie swaar kry. Ons elke keer Here net herinner dat dit alles nie moeite werd is. Want om te lewe is ons Christus. Want om te sterwe is ons wins. Daai wins maak alles nie moeite werd. Mag ons nooit moet opgee, Here. Mag ons elke dag herinner. Dat dit ons skade gelowiges rondom ons het. Sodat elkeen van ons wat die wet loop, stap agter Jesus aan. Dat vir die wêreld ons merke wys. Nie alleen is nie. Maar mense het wederwysers gesê, dat ons kan moed en praat. Mekaar se hande kan vat. Mekaar kan aanmoedig. Soos Rafael kan sê, maar tel nog net een op. Nog net een. Dankie, Here, dat jy uiteindelik vir ons help om die wens te kry. Ons eer U daarvoor in Jesus se naam. Amen.
Broer en suster, ons gaan afsluit met Psalm 63 vers 1 en 3. Die Here Jesus Christus kom alles van my vra. Kom dra weer selfdood jou kruis en volg my na. Offergawe van die Here wees soos gewoonlik. Kom ons sluit af met hierdie. Die genade van ons Here Jesus Christus, die liefde van God, ons Vader, die gemeenskap en die kragtige werking van die Heilige Gees, is en bly met elkeen van ons.